Ek dink elke mamma en pappa moet dit hoor. Vandag toe ons winkel toe gaan, toe staan daar 'n mamma moedeloos by die til en soos wat hulle die goed oplei en sy haal haar beursie uit, sien ek hoe sy vir haar beursie kyk en daai moedeloosheid in haar gesig spreek boekdele. En sy moes die meerderheid van haar goed terugsit en sy het 'n klein kindjie in haar trolley en daar sweeties in die trolley. Nou, hoe moet daai mamma hart nie voel? Sy moet alles terugsit. Sy kan net die nodige goed vat. En hoeveel van ons was nie al in daai situasie nie? Hoeveel van ons was nie? Ek is hier om mammas te help en vir mammas te wys. Hulle kan ook. So kom en wys my en ek help jou.